Halleluja, Here, ek dank U vanmiddag vir elkeen wat na my stem luister in Vader Jesus. Vader, ek vra dat U hulle sal seën met 'n bold gees. Seën hulle met courage, my God, Here Jesus. Om nie net te luister nie, my Vader, maar om aksie te neem vanmiddag, my God, Here Jesus. Here, help hulle, my Vader, dat Esegiel 36, 26 oor hulle lewens, my Vader, dat hulle sal besef, my Vader, verander hulle hart van klip in 'n hart van vlees vanmiddag, my God, Here Jesus. Here, alle lof, alle eer, Here, alle danksegging kom na U toe, my God, Here Jesus. Here, ek besef ons is afhanklik vanaf U. Here, ek besef ons kan niks doen sonder U nie, my Koning Jesus. Heilig is U. Jesus. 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 Glory to God. Glory to God. Here, dankie, my Koning Jesus. Here, 'n lange week, my Koning Jesus, was U genadig aan ons, my Koning Jesus. Here, ons moes dit nie gemaak het tot op hierdie punt nie. Here, is baie mense vanmiddag wat weet, wat kan erken dat hulle moes dit nie gemaak het tot op hierdie punt nie. Here, maar U hand van beskerming was oor hulle lewens, my Vader. Here, toe niemand hulle kans sien nie, toe sien U vir hulle kans, my Koning Jesus. Here, maar steeds as daar hy wederstrewigheid in hulle harte teenoor U, my Vader. Steeds as hulle ore gevloek, Here Jesus, deur stemme in hulle kop, my Vader, wat vir hulle lieg en sê hulle het nog tyd. Jesus, ek dank U vir die wonderwerk, my Koning Jesus, wat besig is om plaas te vind. Here, my siel aanbid U. Glory, glory to Jesus. Vader in die hemelland, geseënd is hy wat kom. O Here, daar is niks en daar is niemand soos U nie, my Vader. Daar is nie 'n ander weg nie. Die woord sê U is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand sal die Vader in die koninkryk binnegaan as hulle nie vir U ken nie. As hulle nie vir U het nie, my Vader Jesus. Vader, ek vra dat U vanmiddag haas in die mense se lewens in sal bring, my Vader. Skud hulle geeste, my Vader. In Jesus naam. Dat hulle haas sal maak, Jesus, om na U te beweeg, om na U te gaan, om na U te kom. Nie net wanneer dit sleg gaan nie, my Vader, maar altyd weer, my Vader. Al lyk hulle omstandighede hoe goed, dat hulle sal besef, as het nie vir U was nie, sou hulle nie in die eerste plek daar wees. Jesus. Vader, U is in die plek, Vader, U is in die omgewing, U is in die atmosfeer. Here, al kan ons U nie sien nie, weet ons vanmiddag dat U is hier. Dankie, my Koning Jesus. Vader, U vir my Vader. En omdat U leef, sien ek uit na môre. Omdat U leef, sien ek uit na die dag van môre. Halleluja. Maak nie saak wat vir my môre inwag nie, my Vader. Omdat U lewe, my God, stap ek in môre met confidence in myself vertroue. Want ek weet dat U is met my. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Dankie, my God, vir die saad wat vanmiddag hier geplant gaan word. Dankie, my Koning Jesus, vir siele wat gered gaan word. Dankie, my God, Here Jesus, vir oë wat oop gaan. Dankie, Here Jesus. My siel aanbid U. Alle eer, alle lof, Here Jesus. Alle danksegging, my God, kom vanmiddag na U toe, my God, Here Jesus. Oh, Jesus. Bly by my, my Vader. Bly by my, my God, Here Jesus. Jesus. Dankie. Abba Vader, dankie. Jesus. Jesus. Eerstens begroet ek elkeen in die oorwinningsnaam van ons Koning Jesus. Die God wie verlos, die God wie vernees en die God wie nog lewe. Halleluja. Ek kan julle nie in 'n ander naam groet nie. Jesus. Ek kan julle nie in 'n ander naam groet nie. Want as dit nie vir hom was nie, sou ons nie vanmiddag hier gewees het nie. Dierbares. Jo. Is 'n goddelike voorreg vir my om vanmiddag hier te kan staan. 'n Geantwoorde gebed wat ek vanmiddag beleef en wat ek uitleef vanmiddag. Ek dink aan 'n tyd waar ek vir Here gevra het, my God, Here, gebruik my, my Vader. Here, ek het die gretigheid, my God, om te gaan werk vir U, my Vader. En vanmiddag staan ek hier as 'n lewende getuienis van wat die Here kan doen. Halleluja. Here, mense, is lekker om die Here te dien, man. So is lekker om die Here te dien. Jy kyk nie na die mensie, jy fokus nie op die mensie, maar jou oë is gefestig op die hemelland. Glory to God. Ek daag julle nog steeds uit. Die vloer is oop. Die vloer is oop vir julle om nader te kom staan, man. Om nie net te sit in jou serie, om nie net te sit in jou hartserie. Glory to Jesus. Om nie net te sit in jou omstandighede nie, want daai lewende woord is 'n woord wat vir ons kwaliteit waarborg. Jesus. Hy waarborg vir jou kwaliteit. Die Here gee guarantees. Die Here maak nie halfpad beloftes nie. Die Here maak nie leë beloftes nie, maar daai lewende woord waarborg vir jou kwaliteit in Jesus naam. O Here, my siel aanbid U. O, toe ek in die wêreld was, toe ek in die wêreld was, het ek my geniet met die drank, het ek my geniet met die boom. Ek gaan nou nie die ander naam sê nie. Het ek my geniet met die boom. Maar toe ek die Here ontmoet, oh, glory to God. Vanaf die oomblik ben ek my oë oopmaak tot die aand wanneer ek my oë weer toemaak, kan ek vir my geniet aan die Here wat lewe. Kan ek my geniet aan die Here wat lewe? O, dierbares, ek wil nie vanmiddag lank wees nie. Ek wil net kortliks wees. Jesus. Gee die Here 'n prys, man, mens. Gee die Here 'n prys. Ons is hier omdat Jesus ons geplant het om hier te wees. Glory to God. Vanmiddag wil ek lees uit Deuteronomium 30 vanaf vers 9 tot vers 14. Hy sê: "En die Here jou God sal die goeie aan jou oorvloedig gee in die werk van jou hand, in die werk van jou liggaam en aan die vrug van jou vee en in die vreugde van jou land, want die Here sal weer oor jou ten goeie bly wees soos hy bly was oor jou vaders." Hoor mooi. As jy na die stem van die Here jou God luister om sy gebooie en sy insettinge te hou wat in hierdie wetboek geskrywe is, as jy jou tot die Here jou God bekeer met jou hele hart en met jou hele siel, want hierdie gebod wat ek vir jou vandag beveel, is vir jou nie te swaar en is vir jou nie te ver nie. Hoor mooi wat hy sê. Dit is nie in die hemel sodat jy moet sê, wie sal vir ons na die hemel opklim en dit vir ons gaan haal en ons laat hoor nie. Dit is ook nie oorkant die see sodat jy moet sê, wie sal vir ons na die oorkant van die see oorvaar en dit vir ons gaan haal nie. Maar baie naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart om dit te doen, en die Here seën sy woord. Dankie, my God, Here Jesus. Ek dink ons mens het gemaklik geword met die feit dat ons verskonings voor kan gooi. Ons is geneig om te sê ek is nog nie reg nie. Dierbaar is, ek is hier om te verklaar, jy gaan nooit reg wees nie. Jy gaan nooit reg wees nie. Om daai mantel op te tel, om daai commitment te maak aan die Here, Here wat lewe, en te sê, God, hier is ek, my Vader, ek wil saam met U stap tot die dag wanneer ek my laaste asem uitblaas. Dis 'n lewenslang commitment. So jy kan maar hoe vir jou voorberei. Nooit gaan jy reg wees om daai besluit te maak nie. Maar vanmiddag is ek hier om te sê, het gaan nie oor reg wees nie, man. Het gaan nie oor reg wees nie. Ek dink ons mense lewe asof môre vir hulle beloof is. Ons het gemaklik geword met die feit, nee, ek gaan môre weer opstaan. Ek gaan môre weer opstaan, man. Ons maak planne 5 jaar van nou af, 10 jaar van nou af. As die Here nie môre gekom het nie, dan is al die planne te vergeefs. So ek dink ons het hierdie wanpersepsie dat môre vir ons beloof is. Ek dink daar is gister iemand wat gesê het vandag wil hy dit doen en hy het nie vandag gemaak nie. So mense, maak haas om die een te ontmoet wie jou geskaap het. Maak haas om jou Vader te gaan ontmoet. En nee, hy gaan nie môre vir jou 'n miljonair maak nie. Het werk nie so nie. Ek dink ons jag die aardse dinge, al die materialistiese dinge. En dat sag ons het hier vir onsself nie. Ons wil mense beïndruk met al die klomp goed wat ons het. Ons voel nie eens self satisfied met dit wat ons het nie. Maar as jy die Here het, jy worry nie oor mense nie. Daai leemte wat jy vandag voel in jou siel, al drink jy vir jou hoe dronk, al rook jy vir jou hoe, die next dag hy leemte wat jy voel, daai missing piece in jou siel, daai missing ding wat jy soek hom, maar jy kry hom nie. Jy kan maar die rykste man in die wêreld is, as jy nie die Here het nie, dan het jy niks. Jy kan die wêreld se geld het, al die karre, al die huise, as jy nie die lewende God aan jou kant het nie, sê ek vanmiddag vir jou, dan het jy niks. Here, my siel aanbid U. Ek dink as ons nou kyk in die tyd waarin ons lewe, as ons nou net die nuus miskien dophou, dan sal ons sien, soos dit in Openbaring sê, nasies sal teen nasies opstaan. Daar sal oorloë wees. En as jy vandag kyk na die wêreld, mense, as ek jou vir jou te sê, ons lewe tans in die laaste dae. Dit is nie maar net 'n sê ding wat ons gelowiges sê nie. Nee, dit is die waarheid wat daai boek verklaar dit. So as jy dink jy het nog tyd, is ek hier om te sê, jou tyd is uit, mense. Jou tyd is uit. Daar is nie 'n beter kans, daar is nie 'n beter geleentheid soos hierdie geleentheid nie. Ek lees in Matteus. In Matteus praat hy van die vyf verstandiges en die vyf onverstandiges. Daar's vyf verstandiges wat olie saamgevat het vir hulle lampe en dan is daar vyf onverstandiges wat die olie saamgevat het nie. Mense, ek is hier om jou te sê, toe hy bruidegom kom en toe daai mense, die mense met die olie, toe kan hulle vir hom ontmoet, want toe het hulle die olie, die ekstra olie wat hulle saamgevat het, en die vyf onverstandiges het by die mense met die olie kom vra, "Is daar nie 'n bietjie olie vir my nie?" Toe sê die mense met die olie vir hulle, "Ons het net genoeg vir ons." En toe hulle voor die bruidegom staan en sê, "Laat ons inkom." Toe sê die bruidegom aan hulle, "Ek ken nie vir julle nie." Ek dink ons besef nie dat wanneer ons dood, ons werklik voor God se aangesig moet gaan staan en hy werklik hy boek oop gaan maak. En as jy nie 'n verhouding met hom het nie, en ek praat nie nou van, "Here, ek is in die nood, kan U vir my deurkom?" Daai is nie 'n verhouding nie, daai is 'n emergency number. En God is groter as dit. Hy is veel groter as om net jou emergency number te wees. Ja, hoe genadig is God nie? Hoe genadig is God nie? Dat jy maak 'n bespotting van hom, maar nog steeds die next dag laat hy jou opstaan. Hoe genadig is God nie? Hy gee vir jou kans na kans na kans om reg te kom maak. Ek dink as iemand vir my seer maak, wil ek hom nie eens een keer vergewe nie. Maar die woord sê, 7 maal 77 keer moet ons vergewe. En ons is te trots, ons is te hoogmoedig, want dit gaan mos net oor ons. Dan vergeet ons die een wie ons lewe skenk. As hy vanselfsprekend nie. Die Here het wel 'n plan met jou. Maar wanneer gaan jy in hy plan beweeg? Wanneer gaan jy in die wil van God beweeg? Die lewe wat hy vir jou uitgesit het. Wanneer gaan jy in daai lewe en in daai wil beweeg? Of is ons tevrede met die niks wat ons het? Is ons tevrede met die bietjie wat ons het? Waar God gesê het in Jeremia, 'n hoopvolle toekoms het hy vir ons in store. Planne van hoop en nie van dood nie. As ons tevrede met die bietjies wat ons het, mense. Ja, die Here is getrou, die Here is wonderbaar. Daar is nie 'n ander naam soos hy nie. Daar is niemand soos hy nie. Daar is net een God. Ons maak afgode van die dinge, evens van ons materialistiese dinge wat ons het. Ons aanbid daai dinge. 'n Selfoon aanbid ons. Ons maak ons oë oop, ons sê die Here dankie vir 'n nuwe dag. Ons kyk wie vir ons 'n boodskap heel eerste. Jesus. Maar ek is maar net hier om vir julle te waarsku. Die Here is op pad. En hy sê ook in Openbaring, dat sal die tabernakel van God met hom wees. Ons sal gelyk wees daai dag aan ons Here. Nou ek weet nie van julle nie, maar daar was nog nooit vir my iets so goed, so waardevol, so vervulling gebeloof nie. Nog 'n ding, die Here maak nie leë beloftes nie. Hy is nie 'n mens dat hy 'n ding sal sê en dit nie doen nie. Hy kom altyd sy woord na. Hy sal jou nie begewe of verlaat nie. Nooit. Nooit sal die Here dit doen nie. Ja, dankie, my God, Here Jesus. Dankie, my Vader. U is in die plek. Ek gewaar vir U in die plek, my God, Here Jesus. Here, niks kan ek sonder U doen nie. Niks wil ek sonder U doen nie, my Vader. Jesus. En Yes, guys. Welcome to today's video, man. Welcome to today's video. Yeah, we are here at the beach. It is now, I didn't check the time. I think it's 7 o'clock. 7 o'clock or so. But yeah, man, it was a blessed day, like I said in last night's video. It's gonna be a blessed day. Yeah, yo, I have no words. I was left speechless. But yeah, man, we are ending the day Yo, on the a, Lord was bless us today. We are, ek gaan jou rustig. The Lord was bless us today, yo. The word of the man of God, yo. It was so blessed, yo, that the Lord even changed someone's life today. Yo, it's so powerful, it's so blessed. What the Lord has done. Because the Lord did change that person's life. Because she was crying the whole time. Because she have a joy in her heart. She found new. She found. She actually, né, when the Lord saves your life, when you make that decision, you are not the same person as you was yesterday. Because the Lord instills a new heart within your chest. He gives you a new heart, a renewed heart from Him to praise and to worship Him. But yeah, man, we are at the beach, man. We are at the beach. My heart is full tonight. My heart is full tonight. I can't ask for more. But ja, joh, like donker nou, my bro. Die ligte gaat ek nou aansit. Gaan nou die ligte aansit, moenie worry nie. But yeah, guys, man. Ons is hier, man. We're gonna Dit take a ook blessing. we're gonna take a quick dive. Just ja, man. I'm Here, dankie, man. Ek het nie woorde nie, my bro. Here, dankie. Lekker. Ja, man, guys. It was a blessed day. I'm gonna do the recap now in the water. Yeah, it was a blessed day. All glory to Jesus. All glory to God. Yeah, without Him, nothing. None of this life, none of this journey, nothing. Nothing is possible without God, guys. And I think this is only the start. There's much, much more we have to do, much more we are going to do, we are going to achieve. And yeah, man. Thank you, God. Thank you, Jesus. Thank you for watching. Bye.